Ja, hy's alright. Hy is helaas, maar die ander ene is die moeilikste. O, hier lê sy. Kom, wat sou nou? My hokkie wat hulle daar aangestaan het, ek weet nie of hy 3 meter vierkant was. Ja. Tannie, sy het nog nie regtig 'n naam. Ek wou haar Tanya gegee het, want die vrou, die Duitse vrou by wie ons haar gekoop het, was Tanya. Daai ene is Spike. Maar hy is helaas, hy... Hy het nie moeilikheid nie. Nou die pad wat nou daar haar klop. Nee, die pad dat jy vanmorgen gekom het. Oe. Nee, maar hy het met die pad gekom. Hierdie ene gaan tenen op die ene. Sorry, ek is verkeerd. Tien. Ek sien wat hier word weer geteen. Johan het vir my een petter, gewone petterpomp van die bak gegeet. Moet ik hem zeven voor ons doen. Hallo, Geert.